Israel Moel was vandag moer besig. Ja, bro, is weer dat mense vandag se tyd met die rand wat daal geld het om te spandeer. Ryk mense, bro. Ja, freaking ryk hierdie eens. Bro, ek hoor deesdae is sulke snaakse geluide. Ek weet nie as dit 'n rot is in die huis of wat is dit nie. Snaakse geluide. Ja. Is dit hierdie nie? Bro, dis jy wat daai geluid maak. Dude, wat die hel hou? Try net met troutkleer. Jy's weird. Regtig, dude. Ek kom hier buite net om 'n sigaret te rook en dan vertel jy my van geluide. Freaking wit mense.